Watter een van die volgende verteenwoordig die homoloë reeks waaraan verbinding 1 en verbinding 2 behoort? Die korrekte antwoord is B. 1 is 'n aldehied en 2 is 'n ketoon. So by 1 C H O, dit is natuurlik die formielgroep. Dit is 'n aldehied met 3 koolstowwe, oftewel propanaal. 2 aan die ander kant het die karbonielgroep in die middel van 3 koolstowwe. So hierdie is propan 2-oon. En as ons 1 en 2 met mekaar vergelyk, dan sal ons ook sien hulle is funksionele isomere van mekaar. Hulle het met ander woorde dieselfde molekulêre formule, maar verskillende funksionele groepe.